Simoné is een van my vriendelikste studentjies. Sy het altyd 'n glimlag en ek weet hier in COVID-tyd mag ons nie eintlik drukkies nie, maar ons saniteer en dan gee ons drukkies. Altyd 'n drukkie vir my. En sy het altyd 'n liedjie wat sy wil sing met inspirerende woorde. Sy kies nie net sommer 'n liedjie oor hy 'n lekker beat het of daar's altyd daar's lirieke. Daar's mooi woorde. En sy wil vandag vir julle sing Fight Song. And Rachel Platten. An explosion.